iets hier nie. Is die gestreepte gladde akkedis. Hy kry sy naam omdat hy mooi gladde skubbe het en hy het 'n baie mooi patroon op sy lyf waar daar lyne en koele en swart en bruin kleur op sy lyf is. Hulle het 'n deurskynende vensterskip onder sy ooglid en hulle gunsteling kos om te eet is definitief motte en kevers. Kom ons kyk of hy honger is. Ja, hy is honger. Hier in paar tyd is die mannetjies se koppe 'n oranje bruin kleur en hulle kele is oranje geel. Hulle lê gewoonlik tussen 3 en 9 eiers. So dis jammer dat hy nou sy stert afgegooi het, want dit is net amper 'n kwart hart van wat hy gehad het voordat hy dit afgegooi het. En doen dit vir as 'n voël of iets hulle wil eet, en dan gooi hy net sy stert af en hulle dink dit is lekker vleis en dit beweeg, so dis lewendig. Kom ek eet dit maar liewerste. Maar dan is dit nie. Dis vette. Waar binne in al hulle vette gaan. En baie maats, ek hoop julle het die video geniet.